Episode 45 van dit en dat en waarf ook nog. In hierdie ene gaan ek bietjie gesels oor die media waansin, oor sekere goed, die malligheid in die EU, Rusland se koringoes en Nieu-Seeland. Daai vrou wat daar in charge is die klits kwyt hoor. Maar ek sê nou, sy is die klits kwyt. Feit van die saak bly is daai Nieu-Seelanders vat daai stront en sluk het maar. Ek weet nie wat. Ek weet nie wat het gebeur met die wêreld se populasie. Ek het nie 'n klou nie. Dinge wat vandag deur politici aangevang word. In my jong dae, toe ek 'n kind nog laerskool, ek kan onthou hoe die politieke vergaderings afgeloop het. As die sappe vergadering gehou en dan daar 'n klomp jong bulle van die nasionale party ingesak en die wit waks uit hulle uitgebliksem. En that was the story. Mense het opgestaan en gesê, moenie so baie kak praat nie. Maar ons het 'n lamlendige populasie. Hulle het hier ontwikkel onder ons oë het hulle ontwikkel. Die goed is so confused, hulle weet nie wat is 'n vrou nie. Mans sê hulle is vrouens. Vrouens sê hulle is mans. Die malligheid het net nie einde nie. En dan, ek het vandag, vroeger het ek 'n Briekmerke, wel, dit sal nou gister wees, as jy na hierdie ene kyk. Sondag het ek 'n Briekmerke gepubliseer oor demokrasie. Dis 'n klug. Demokrasie is 'n klug. En hier by ons in Suid-Afrika sit ons met moerse probleme met Eskom. En ek het reeds in een van my Briekmerke gesê, en ek het dit op Twitter gepost, hierdie Eskom ding word gemanipuleer hoor. Ja, die Eskom vloot is bietjie aan die ou kant en hy was verwaarloos en so, maar al hierdie breakdowns, daar klink vir my dinge nie lekker nie. En nou sien ek vandag het Shoigu, hy is nou die minister van verdediging van Rusland, het hy al die voorname westerse ministers van verdediging geskakel en met hulle gepraat. En hulle verduidelik dat hierdie Oekraïners is besig met 'n plan om 'n dirty bom te ontplof. Nou ja, hulle gaan nou obviously seker nie van luister nie, ek was half verbaas oor hoe Ben Wallace van Engeland se antwoord en sy persverklaring wat hy uitgereik het, waarin hy gesê het, Engeland is gereed om Rusland te help, dat daar 'n vredesooreenkoms kan kom in die Oekraïne en dat die ding nou tot 'n einde kan kom. Maar vandag, so deur die nag, gaan iemand hom seker besoek met 'n grys soet en 'n tassie en hom terug in sy kassie inbliksem. Want en dan daai Amerikaner, daai bal. Ek weet nie wat is sy planne nie, maar dit klink, ek dink, julle nou seker gesien, hulle het nou die 101st Bataljon van die Marines het hulle gedeploy in Roemenië. Ek het in een van my vorige Briekmerke gesê, hulle is in Moldova, hulle is in Roemenië. En daai division se groot taak is net om grondgebied te occupy dat die swaarder forces kan inkom, want hulle is 'n ligte force. En ek dink daar kom kak. Dit lyk vir my die Weste is nou skrikkerig dat die Russe is van plan om daai Lviv gedeelte, die westelike deel van die Oekraïne, te gryp en sodoende die Oekraïne se supply lines af te sny van Pole af. En in Pole self is daar 'n groot klomp kak aan die gang, boys. Hulle het nou vandag 'n nuwe wet uitgevaardig daar wat dit nou onwettig maak vir bloggers en video bloggers, ouens wat dinge doen soos ek. Hulle mag glad nie sê enigiets anders sê as om te sê dat die Pole se energieprobleme en die Pole se inflasieprobleem is Rusland se skuld. As jy sê dit is nie so nie, kan hulle jou in die tronk donder. En ja, ek het ook hartseer nuus gehoor, Erik Knops is vroeër vandag oorlede. Ja, ek het van die ou gehou. Maar ek moet sê, ek het laas jaar aan die begin van die pestilensie
en 'n skrap betrokke geraak met 'n lus, en sy het my uiteindelik toe geblok. Maar sy was een van die voorkatte wat die mense aangehit het om my shot te vat hoor. Nou ons het vroeër in die week, daai Fransie girl, is sy dood sommer so skielik, en nou vandag weet die knops, en as jy kyk na die dokumentasie en goed wat nou uitkom, van die wetenskaplikes en so, dan verduidelik hulle mooi daar. As jy 'n shot gevat het, dan loop jou uurglas. En nou lyk dit mos vir my, daai een ou wat ek nou geluister het, daai een aand was 'n hoogte veteran waar hy een of ander komitee toegespreek het in Amerika, en toe op die einde toe vat hy sy dokumentasie en hy gooi die dokumentasie so op na die paneel se kant toe en hy sê, alright, julle wil nie vir my luister nie, kom ons kyk wat gebeur in wat hy dit genoem het in the fall of 23. Nou dit is nou in hulle herfsttyd en ons is nou in daai tyd. En oral so hoor mense van hierdie mense wat so skielik omdop. Maar nou ja, mense het daai goed gevat. In Suid-Afrika kan niemand sê hy was regtig gedwing nie hoor. Was 'n bietjie onder pressure gesit en so, maar ja, was 'n paar kalante hier wat lelike goed aangevang het. Discovery en so, maar nie regtig soveel pressure gehad soos byvoorbeeld die ouens in Nieu-Seeland en Australië, baie lande in Europa. Mense het hulle werk verloor, mense kon nie bus ry nie, hulle kon nie aan die publieke transport ry nie, hulle kon nie by winkels ingaan nie, al daai soort goed. By ons was dit dan nie so rof nie. Maar hier was 'n klomp voorbokke waar die mense aangehits het. En nou Lis se storie was, ja, as almal gespuit is, dan kan daar weer konserte wees. En die kunstenaars gaan aan. En die kunstenaars het grootskaals hulle laat spuit. So, nie waar gaan eindig nie. Eerste ding wat ek vir julle wys, kan ek nou ook nie lees nie, want dan het ek nou weer in die kak by hierdie kanaal van my. Ek gaan hom nou daar, terwyl ek nou hier so met julle praat, is hy daar. Maar kyk, wat is daai, wie is die goed wat almal vingers wys, en kyk wat sê elkeen van hulle. En daar in die middel van daai waansin is 'n gesin, en dis die teiken van hierdie bliks. Dan kom ons in die Dombes. Hierdie, ek het in 'n vorige Briekmerke genoem van die Franse televisiestasie wat met 'n korrespondent in Kherson lewendig gesels het. En toe noem sy dat die Oekraïne bombardeer die hospitale en die skole en toe sny hulle haar af. Nou hier is Igolkie, sy was deel van die crew en sy is beseer in van daai ontploffings. En dan kom ons by hierdie storie oor die Kakhovka dam. Nou die pers wil jou laat glo, die Russe gaan daai dam opblaas. Nou luister mooi wat gaan gebeur as daai dam opgeblaas word. I go onto Twitter and the talk now is how the Russians are going to blow up the Kakhovka dam. Yes, the Russians are going to blow up the dam, cutting off thousands of their troops in Kherson and risk losing the Crimean water source. Zero critical thinking, zero ability to believe anything but what's being told to them. En dit is die waarheid. Ek het in vir my vorige Briekmerke gepraat oor daai kanaalstelsel wat die Krim van vars water voorsien het. En as daai dam verongeluk word, dan is die watervoorraad na die Krim afgesny weer. Nou, hoekom sal die Russe dit aan hulle self doen? En Kherson is nou Russiese gebied. Of jy nou like of nie like nie, dis nou wat dit is. So hulle blaas hulle eie infrastruktuur op. Die pers dink dat mense is dom. Maar ongelukkig, daar is ouens hier by ons wat dit glo hoor. Nou hierdie is maar net sommer so 'n stukkie useless informasie. The column of Ukrainian army destroyed by Russian artillery in the Kherson direction. Ek het vandag 'n ander berig gesien, wat blykbaar deur die Oekraïense militêre ouens uitgereik is. 403.000 Oekraïense soldate is al moer toe in hierdie. Dit is 'n helse, dit is ongelooflik. Die Russe se ongevalle lê hier blykbaar so by 15, 16. En dis vir hulle. Maar as jy na die Russe se aksieplanne kyk en wat hulle doen, daardie bevelvoerders van die Russe beskerm hulle manskappe so, hulle gee nie om terug te val en
te keer dat hulle manskappe verloor nie, want soos ek gesê het al in 'n vorige Briekmerke, Russe het met te klein mag daarin en dis 'n helse frontlyn daai, 1600 kilometer. En dan kom ons nou by hierdie EU, en dan is daar nou hierdie interessante artikeltjie. Toilet paper is going to get costlier, blame it on Russia. Pulp production expected to fall due to the ban on Russian birch. Suzano in Brazil sees pulp demand surging from Europe. Die Europeërs, nie die Europeërs nie, daai bliksems wat daar in Brussel sit, daai van der Crazy en haar kabal, het daarom reg gekry, wat ek nie gedink het ooit sou kon. So vernietig hulle Europa, stukkie vir stukkie, nou is ons al by die katpapier. En dan, kyk maar na hierdie grafiek, en skud maar net jou kop. The poverty index in Europe has reached a historic high. This index is made up of the unemployment rate and the inflation rate. The EU enters the perfect demographic and progressive. Kyk waar gaan daai lyn heen. En Van der Crazy lyk baie happy as jy haar sien. Altyd full smiles. En hier is nou Van der Crazy se laaste dinge wat sy kwyt geraak het. Ukraine has informed the EU that it needs 3.4 billion euros per month from the Union and the US to cover its basic needs. The EU should allocate up to 1.5 billion euros per month to Ukraine, which next year will amount to about 18 billion euros of financial assistance to this country. EU assistance in rebuilding Ukraine should be linked to the reform process to support the country's path towards EU accession. The European Union considered its first priority to reduce dependence on China in the technological field and in the import of resources. Die fok weet. Hierdie vrou is nooit verkies tot daai pos nie. Kyk die kak wat sy aan. Waar die donder kom daai geld vandaan? Europa se ekonomie is besig om in duie te stort, wat outomaties beteken die belastinggeld droog op. Maar nee, kyk daai bedrag wat sy Oekraïne toestoot. En in daai laaste paragraafie wat ek gelees het, European Union consider its first priority to reduce dependence on China. Die fok weet, hulle het hulle self in hierdie kak in oor hulle Rusland onder sanksies geplaas het, wat hulle nou verongeluk het. Nou kom hulle so waar die fok en hulle so kak met die Chinese. Hierdie ouens het 'n death wish. En dan hierdie is nou iets om jou even na te kyk en jy moet maar dink daaroor. Massive food processing plant on fire. Poland, Tarczykeryski meat plant. Has the WEF expanded their range of targets? Want jy weet, daar het verskriklik baie van hierdie voedselvervaardigers in Amerika afgebrand, en weird redes, en in 'n paar van die Europese lande, en nou sit in Pole. Hierdie WEF het bose planne met, en dan hierdie, Russia's grain harvest hits an all-time high. Russia's grain harvest this year has already set a new record, the country's agricultural minister said on Wednesday. To date, 147.5 million tons of bunker wheat have been harvested, with harvesting still ongoing. We expect to reap a maximum of 150 million tons. Of course, this is an absolute success for our farmers and the Russian agricultural industry as a whole. The previous record had been set in 2017 when the country reaped 135.5 million tons of grain, including 86 million tons of wheat. Yes, manne, dit is mosse syfers daai. En hou maar in gedagte, Rusland is dit verbode om GMO sade te. Dan kom ons by hierdie gender kak. Kyk na hierdie absolute waansin. You shouldn't even be allowed to have a child. Fucking perverted freak. Transgender man who gave birth slams nurses who called him mom.
Bennett Caspar Williams said medical professionals constantly called him Mel during his pregnancy. His pregnancy! Wat 'n bliksem is dit! Manne, die wêreld het fucking mal geword. Die Satan is in beheer. En dit is seker nou maar net so. Dit lyk vir my, Putin gaan hierdie ouens se drade aftrap oral. En dan kom ons by my favorite topic, die Global Revolution. Ek gaan nou nie die hele stuk lees nie. The heading, Russia becomes India's 7th biggest trade partner. The trade turnover between Russia and India for the first 5 months of the financial year, which begins in India in April, exceeded $18.2 billion. The Indian Ministry of Industry and Trade announced on Friday. Dis 'n helse bedrag geld daai. En weet jy wat is die seer ding vir die Weste, Amerikaners spesifiek, daai trade gebeur tussen hulle met hulle eie geld, nie dollars. Ek het vanaand toevallig geluister na Alexander Mercouris, toe noem hy dat daar is probleme met die Amerikaanse bonds, treasury bonds. Hulle sukkel om dit verkoop te kry. Nooit in die geskiedenis gebeur. Daai goed was altyd hoog in aanvraag. Dit was basies cash, so gewild was dit. En nou skielik sukkel hulle om die goed verkoop te kry. Die dollar is besig om sy gat te sien hoor. Die wêreld is besig om te de-dollarize. En dan kom ons met die green shit in New Zealand. New Zealand farmers protest cow fart tax. New Zealand farmers took to the streets across the country in their tractors on Thursday to denounce Prime Minister Jacinda Ardern's scheme to tax agricultural emissions, including cow farts and burps. Wat die vleende fok is dit? Daai mense het mal geword. Maar die WEF wil hê ons moet goggas en insekte eet. Hulle donder al die voedselbronne op. En hierdie is nou maar net ietsie wat jy kan kyk, so filosofiese oomblik, kyk daarna, dink daaroor. The biggest mistake we make in life is thinking we have time. En dan kom ons by Latvia, daai porseellandjie wat daar bo in die Baltiese kant lê. Latvia announces a crackdown on Russian residents. Latvian Foreign Minister has explained Riga intends to start tough filtering of Russians living in the country by reducing permits through apparently loaded questions about Ukraine. Latvia soek vir moeilikheid, dit is duidelik. Maar ek het 'n dokument gelees waar die ou sê dat die plan van Amerika en Engeland is om Pole, Oekraïne en daai 3 Baltiese lande te verenig in 'n soort van, noem dit nou maar die anti-Russiese staat. En hulle is besig om dit reg te kry hoor. Those who want Putin removed are laboring under misapprehension that whoever replaces him will be more amenable to peace or Western philosophy. But I think this is unlikely. The Kremlin is not the nice guy Olympics. En dit is deur Elon Musk. Ja, die mense het hulle self weer bekak oor daai tweet. En dan hier is nog 'n tweet van hom waaroor haar nou baie vonke gespat het. Dmitri Medvedev het getweet, bye Liz Truss, congrats to letters. Ja, ons weet mos al was 'n kompetisie in Engeland gewees, waar 'n wetenskapper in Engeland is gevat om te sê wie gaan die langste hou, Liz of 'n slaaikop. En dan sê Elon Musk, a pretty good troll to be honest. Dan kom Elon Musk weer terug en sê, by the way, how's it going in Bakhmut? En dan antwoord Medvedev hom, see you in Moscow on Victory Day. Die mense het weer Musk gekap oor hierdie ding. Maar ek het geloof in my vorige Briekmerke verduidelik, hy het 'n plan. Hy wil hê Biden moet daai Twitter deal blok. Dan is er hier maar Liz Truss, jy kan hom maar sien. Truss service in 45 days, our agent has achieved amazing results. Destroyed the UK economy, destroyed the Conservative Party, sent to rest Queen Elizabeth II, increased taxes on corporate income, increased government loans, unsuccessful economic reforms. Lekker. Iranian troops are directly engaged on the ground in Crimea, supporting Russian drone strikes, US National Security spokesman John Kirby.
The information we have is that the Iranians have put trainers and tech support in Crimea, but it's Russians who are doing the piloting. Kirby elaborated, adding that only a relatively small number of Iranian personnel had made the journey to Russia. He did not explain where the information came from. Maar dis die Amerikaners fucking arrogansie. Die hele Weste pomp Oekraïne vol van advisors en die donder weet wat alles en wapens en geld. En as die Russe support van iemand afkry, dan is die Satan nou los. Nou hierdie is nou maar net ek kon nou nie die video vat nie, want ek is bang vir copyright issues. Vandag is daar 'n promosie spesiaal vir Discam gedoen en dan is dit nou hierdie ouens wat daar voor die Discam gebou gesit het en hulle het met hulle boere musiek gespeel en gesing. En wel in daai troep was daar nou weer 'n klomp bliksemflits nou weer 'n klomp goed kwyt geraak het oor konsys die wit rassiste. En dan hierdie 25 million potholes. This is the estimate for South Africa. 5 years ago it was 15 million. The main reason is inadequate maintenance, which results in a vicious circle that creates deeper holes in the pockets of the administering authorities. Kyk net hoe lyk daai pad. En maar dis die waarheid van Suid-Afrika. En dan hierdie ene gaan ek vir julle sê, het my bloeddruk deur die dak gestoot, maar die kaakspat en dit lyk vir my Afriforum vat hom aan. At the EFF's Western Cape Provincial People's Assembly, Malema said in response to whites who resisted, "You must never be scared to kill a revolution demands that at some point there must be killing, because the killing is part of a revolutionary act. Violence will increase more and more long before anarchy." Ek kan nie glo dat hierdie slapgat fucking Ramaphosa toelaat dat hierdie man hierdie stront kwyt raak op 'n publieke verhoog en hy ruk hom nie in die bek nie. Maar hierdie ouetjie se dopie gaan klap hoor. Ek het so 'n vuil feeling hy gaan homself vasloop teen. En dan die Vryheidsfront. The ANC's failure to take action against Malema and the EFF while he's basically committing high treason right under their noses with remarks like the EFF must take over power by any means possible is equally alarming. Maar nou wil ek er maar net vir julle by sê. Alarming, hulle kan nou maar lekker woorde gebruik hier en so. Hulle is maar baie stadig en baie stil oor baie kak hierdie partytjie. En dan het ons nou hierdie ene. When you can't build an airport, rename it. When you can't build towns and cities, rename it. When you can't build infrastructure, rename it. By just renaming things instead of creating things, you acknowledge your own incompetence. No plaster will heal the wound in your head. En dit is die waarheid. En dan kom ons nou by hierdie ware volk ding. Hierdie is 'n scary ene. Kyk mooi na daai prentjie. What the fuck is that? En dan staan daar Third Reich. Ja, Third Reich is reg. Boys, hierdie ou is van sy sinne beroof. Hierdie man moet in 'n huis wees vir gestremde bejaardes. Hy kan nie op die wêreld verhoog wees nie. Die Amerikaners sal nooit seker werklik besef hoeveel skade het hulle self aangedoen met hierdie. Nou ja, dis nou weer load shedding hier by my en ek leef van saam met dit. Ek het mos nou nie eintlik 'n opsie nie. Ons kan mos nou nie kies hoe ons wil leef meer in Suid-Afrika nie. Ons moet nou maar vat soos hulle dit vir ons gee. Klap maar vir my 'n like en 'n share en 'n subscribe en al daai dinge. Ek het regtig julle support nodig en ek waardeer die ouens wat die kanaal ondersteun. Lekker aand vir julle.